Goeiedag en baie welkom. Vandag neem ons jou na 'n spesifieke stukkie Tokio. Dalk nie bo aan elke toeristelys nie, maar propvol stories. Ja, ons kyk na die Kama'ari en Auto-gebiede in Katsushika-wijk. Presies. Hierdie plek was lank terug die dorpie Kama'ari Mura. En net daai naam alleen, dit dra al eeue se geskiedenis. So as jy daai, autentiese Tokio soek, die een weg van die groot massas. Dan is hierdie vir jou. Ons bronne vandag is nogal 'n mengsel. Amptelike geskiedenis van die wijk, plaaslike gidse soos Time Out Tokyo, museums, selfs blogs. En jy het genoem daar selfs popkultuur dinge. Verrassend vir so 'n historiese plek. Definitief. En dis juist lekker vir jou as besoeker. Ons gaan probeer om vir jou daai versteekte juwele en die lekker stories uit te lig. Hoe het dit van reislande verander die voorstad wat dit vandag is? Goed, kom ons spring weg. Die name, Kamakari en Agoto. Kamakari klink soos 'n goeie naam, skilpad bestaan. Maar ek hoor dis nie heeltemal so eenvoudig nie. Nee, ag, nee, wat is 'n hele storie. Die oudste naam so uit 1276 was eintlik Kamanashi Mura. Kamenashi. Wat beteken dit? Geen skilpadsdorp. Dit was deel van die Katori heiligdom se grond. Maar die woord nashi, geen of sonder, dit is as ongelukkig beskou. Ah, natuurlik, daai woord bygelowe. So mense wou dit nie gebruik nie. Presies. So die teorie is dat mense dit of anders begin skryf het of dit net anders begin uitspreek het om die ongeluk te vermy. Jy weet, soos die woord vir peer, ook nashi wat soms arinomi genoem is, vrug wat bestaan. Interessant. So van geen skilpad na skilpad bestaan, net om die geluk te draai. Ja, presies. So Kamanashi het waarskynlik mettertyd Kamakari geword en daai een het vasgesteek. Dis fascinerend. En jy noem die Katori heiligdom. Dis seker baie belangrik hier. O, ja. Dis sentraal, veral vir jou as besoeker. Die heiligdom se heuwel word Kikozan genoem, skilpad opgarf. En die groot ding, pleks van die gewone Kumagani, daai leeuhondwagte. Ja, Wat het hulle? hier kry ek Komagame, wagskilpaaie. Dis regtig spesiaal. En daar selfs in Nadekame, 'n streelskilpaai. Jy kan hom vry vir goeie geluk. Wagskilpaaie. Dis nou cool. Ek neem aan daar seker ook 'n meer aardse teorie oor die naam. Ja, natuurlik. Sommige dink die landskap self, miskien 'n sandbank, het soos 'n dop gelyk. Of, eenvoudiger, daar was net baie skilpaaie aan die vlei. Soos altyd, feite en folklore meng lekker hier. Goed. Dis Kama'ari. En Auotu klink ook interessant. Wat beteken daai naam? Aoto is meer direk. Aue beteken blou, maar dikwels ook water in ouer plekname. En to beteken deur of ingang of hawe. So wateringang. Presies. En dis 'n ou naam, hoor. Dit verskyn al in die Taigeki, 'n ou militêre kroniek. Awoto was histories 'n belangrike hawe aan die Nakari rivier. 'n Skakel na Tokyo Bay. Dis moeilik om te dink as jy vandag daar stap tussen die huise. Ja, nee. Dis hoe 'n naam daai geskiedenis kan vashou. En net om die prentjie af te rond, Kama'ari en Awoto, saam met stukkies van ander dorpies soos Sunahara, het in 1889 Kama'o Mura geword. Daai naam leer voort in die Kama'o Laerskool byvoorbeeld. Goed, so kom ons kyk na hoe dit verander het. Jy het gepraat van reislande. Ja, 'n foto uit 1930 wys dit mooi. Kama'ari het 'n pad wat gebou word, die toekomstige Kama'ari Ginza winkelstraat, maar dit is meestal oop veld met hier en daar 'n huis. Die ou middelpunt was langs die Mitokaido-pad. Met ou tradisionele winkeltjies en so. Ja, plekke wat draagstoele of houtemmers verkoop het, selfs 'n teater, die Sanyukan. Maar selfs toe, in die vroeë Showa-tyd, sien jy al verandering. Hoe so? Wel, begrafnisondernemers het begin verskyn, anders as op die platteland waar buure mekaar help. Dit wys die gemeenskap was aan die verander, meer stedelik. Maar die regte groot verandering was seker die fabrieke. O ja, die Hitachi-fabriek in 1937. Dis die keerpunt vir Kama'ari. Dit het hoop werkers gebring. Die stasie moes groei, die noordkant het ontwikkel. Die Kama'ari Park was toe 'n besige plek met sumo en sirkusse. En die ou dorpies. Sunahara, byvoorbeeld, wat net so 2-4 plaashuise gehad het, is basies oorgeneem deur Hitachi se werkersbehuising. Dis nogal 'n dramatiese verskil.
En na die oorlog? Toe die nabyheid aan Asakusa en Ueno, die vermaaklikheidsdistrikke, jong kunstenaars en akteurs gelok. Daar was glo woonstelle bekend as Gainuso, vermaaklikheidskoshuise. Vermakensheidskushuise. Ek hou daarvan. Het Auto dieselfde pad gevolg? Min of meer, maar stadiger. Dit was langer landbougrond. Tot in die 1940s, boere het byvoorbeeld shimekazari gemaak, daai nuwe jaarsversierings. O ja, van strooi. Presies. Hulle was ook bekend vir blomme en goeie klei vir pottebakkery. Maar toe kom die Toyo Enkfabriek, ook in 1937, en later in 1956 die groot Aoto Danshi behuisingskompleks. Toe verander dinge vinnig daar ook. Goed, so dis die agtergrond. Vir my as toerist vandag, waar sien ek nog spore hiervan? Wat is daai regte versteekte juwele? Wel, die Kamaari Katori heiligdom bly die nommer 1 plek om te begin. Dit bind alles saam, die naam, die skilpaaie. Die Komagame? Ja, maar dis ook 'n popkultuur hotspot. Alles so die manga Kochikame. Die polisieman storie. Dis hy, Ryo-san. Jy kry standbeelde van hom oral, maar veral by die heiligdom. Daar's 'n kaart, spesiale ima, wensplankies. Dis regtig deel van die plek se identiteit nou. Te slim hoe hulle dit integreer en die sokkerding. Ja, Captain Tsubasa, die skepper, kom van Katsushika. So by Katori kry jy spesiale Tsubasa ima vir oorwinning of gesonde bene. Selfs 'n ima-hanger soos 'n sokkerdoel. Dis fantasties, 'n moet sien. Maar wag, ek het iets gehoor, is dit waar daar 'n fyn gebakwinkel, 'n patisserie binne die heiligdom is? Dis absoluut waar, La Rose de Japonais. En dis 'n topklas plek, reg op die terrein. Hulle pistachio en bessiekoek, die pixie, is glo oud die boonste rakke. Dis daai onverwagse kontras wat Kamaari so lekker maak. 'n Patisserie by 'n heiligdom. Dis die toppunt van 'n versteekte juweel. Nog iets by Katori. Ja, daar's nog 'n historiese skat, die Geneput monument, Genesai Nojihi. Dit dateer uit 1813. Storie daar. Die dorp het gesukkel met slegte water. 'n Ouderling, Genaria, het diep onder die grond skoon water gevind. Dit is na 40 plekke in die dorp gelei. Die monument is deur die dankbare dorpenaars opgerig. Dis nou 'n kultuurskat. Wonderlike storie van samewerking. Nou, Autorigi, jy het gesê baie tradisies het verdwyn. Is daar enige echo's oor? Ja, die stories is daar. Jy kan dit amper voel. Soos die Senzo Manzo kinderoptog met 'n bootjie. Of die groot fees by Enmeiji Tempel, waar nuwe bruide glo in hul trourokke gekom het. Regtig? En al trourokke? Ja, tot in die 1940s blykbaar. En by Kanonji was daar die Daihanya-seremonie, waar heilige skrifte in 'n boks deur die dorp gedra is vir beskerming. Hierdie dinge gebeur nie meer nie, maar die wete daarvan, dit gee die plek kleur. Dit doen, maar wat van nou? Moderne versteekte juwele. Definitief. Daar's die Skat Kamiari Art Sentrum, SKAK, onder die treinspore. Baie stylvol, oop, met plate, kunsboeke, 'n kafee. Regtig 'n lekker plek om te kuier. Klink goed. En vir kos? House ramen noodles in die U Road Arcade. Nuut, en hulle tonkotsu shoyu ramen is blykbaar uitstekend. Ryk maar gebalanseerd, kry rys by. Ek word nou honger. En vir die aand 'n spesiale drankie. Bar for Pieces. Die eienaar het by die Peninsula Tokyo gereg. Hy maak ongelooflike skammerkeltjies, veral met seisonale vrugte. Probeer iets soos die Miyoga Gin Fizz met Japanse ginder. Dis knus, autentiek. Klink perfek. Nog 'n laaste historiese diepduik vir die ware liefhebber. Dan kan jy die Takagi heiligdom in Nishikamiyari besoek. Dis die ou beskermheiligdom van Sunara. Dit was eers gekoppel aan die 6de hemelgeloof voor dit hernoem is. Daar's ook 'n baie ou ginkgoboom. So as ons alles saamvat, Kamiari en Auto. Dis 'n mengsel. Ja, dis die laag wat dit so fascinerend maak. Mites van skilpaaie, die groot verandering van platteland na stad, gemeenskapsgees soos met die put, en dan die moderne lewe Kochikame, kuns, lekker kos en drinkgoed. So vir jou as besoeker, as jy net 'n bietjie dieper kyk onder die oppervlak van 'n oënskynlik gewone voorstad, is daar 'n skatkus van stories en unieke plekke. Dit maak jou ervaring net soveel ryker. Dis 'n lewende argief. En net een laaste dingetjie om oor te wonder.
Ons het nog nie gepraat van die Mujina-zuka nie, die dasklip monument by Kenshoji Tempel in Kameari. Die dasklip, wat is dit? 'n Klein monument. Die legende sê in Mujina, 'n soort das wat vorm kan verander, was so beïndruk met die treine dat hy homself in 'n trein verander het. En toe? Toe ry 'n regte trein hom dood. Tragies. Maar die dorpenaars het uit deernis vir hom hierdie monument opgerig. Ai, dis nogal hartseer en vreemd. Presies. So die vraag vir jou is, terwyl jy deur moderne Kameari stap met die treine wat raas, dink aan daai klein dasklip. Watter stories hou plekke vas oor daai botsing tussen oud en nuut? Hoe onthou gemeenskappe daai oorgange, selfs deur sulke vreemde legendes? En watter ander dasklippe, watter stille herinneringe, lê dalk weggesteek in die plekke wat jy besoek? Iets om oor te wonder.